Julle almal wonder altyd, daai fancy liggies van Milwaukee wat ons gekoop het. Werk die goed regtig? Want kyk, dit is super duur, hoor. Maar kom ek wys gou vir julle hierso. Ons is besig om die oorkant te stoor, daar waar die nuwe laser gaan sit, besig om sy finale koppeling te doen om krag aan daai kant van die stoor te kry. So kom ek wys gou vir julle hoe nuttig is Milwaukee se goeders. Right, reg. Right, hier's Ethan en Wilco besig. Hulle het Milwaukee se liggies. Boeta, draai gou, laat ons gou sien hoe lyk jy met voorlig. Oei oi oi oi. Right, kyk die voorligte. Die manne het elkeen ligte. So die lig is daar waar hulle wil wees. Ethan, as jy koperboor bietjie stadiger, anders te byt hy. Maar sien julle hoe oulik sy boor? Hy stop en hier is Milwaukee se grindertjie. Ons gaan nou die kabeltjies afsny en ons gaan lekker speel. Ah, well done. Right, kom ons krimp gou bietjie daarso. Ethan, wat se kabel het julle daar? 75. 70 feet. 70. O ja, jy kry 'n 95 en 'n 70, ja. So okay, hy gaan dan van daar af agterdeur en dan gaan hy by hierdie paneel hierso en dan van daar af ander kant toe, na die oorkantste stoor toe. Dan kap ons hom omtrent 200 ampere aan daai kant. Kyk net hoe lekker werk hierdie liggies. Maar nee, julle kan bly wees ons het twee van hulle gekoop. Anders het ons gesukkel. So môre sit ons krag aan die ander kant aan en right, reg. Ons het net die ander toetspaneel aan daai kant, dan is ons klaar oorkant stoor. Right, reg. Terwyl ons hier is, wil ek julle sommer gou wys, het ons 'n Madot kontaktertjie. Ons het nou al die krag af, solar, alles is af. So wat gebeur is, vanaf die multi-cluster box, dis van ons inverterkamer in die agterkant, kom die kabels hierso op en as die kontakter uitgeval het, dan sit hy al die krag na hierdie klomp busbars toe, sit hy af. So ons vat krag van hier af na die busbars toe en al hierdie drade en hierdie onderstes gaan na die oorkant stoor toe, dit gaan na die main assembly hall, na die robotstoor toe, oralster. So hierdie noem ons dan critical loads. So wat gebeur is, hierdie bly altyd lewendig solank die multicluster aan die ander kant vir ons krag gee. So as ons die van kantoor se deur laat sak, so as ons daai deur daar by die kantoor laat sak, het hy 'n limit switch. So as die deur afrol en hy maak toe, dan val hierdie kontakter uit en dan gaan alles oorkant of oralster, alles is dan sonder krag. En dan hier is ons critical load panel. So hier hardloop ons kameras. Ek het nou die goed met labels afgehaal dat ons kan sien, maar hier hardloop ons al die critical loads. So alarm, die fan van die batterykamer. Hierdie een is vir die ouens se huise. Hulle het so 10 ampere, né, Wilke? Elke huisie van ons het so 10 ampere wat hulle daarmee kan speel. En dan het ons 'n kontakter daaronder. So as Eskom aan is, dan hoef die ouens nie critical load te kry nie. Dan hoef hulle nie 10 ampere by hulle huisies te kry nie. Maar die oomblik as Eskom afgaan, dan kom daai kontakter in en hy gee dan vir ons krag vir die huisies oor kan die pad. En hierdie ouetjie aan hierdie kant, dit gaan dan die kontakter wees wat vir ons krag gee aan oorkant stoor waar die laserwelder gaan kom. En dis waar al ons solar bymekaar kom. Ons kan 630 ampere met solar inbring. So die klompie aan die bokant is by die robotstoor, by die hek en in die main assembly hall, hulle breakers daar. Hierdie een is van die vier panele aan die oorkantste stoor en hierdie is die ou vier panele wat aan die agterstoor teen die treinspoor is. En dan dit alles kom dan bymekaar op die, al hierdie manne hier bo kom bymekaar op die busbar en dan van hier af hardloop hy dan aan die ander kant van die. na die multi-cluster box 36, SMA se multi-cluster box. So hierso kan ons bysit laat ons Wilke, hoeveel, 300 ampere, nee, nee, 300 kilowatt. Ja. Ons gaan 300 kilowatt se solarpanele hierso opsit. En hierdie is waar al ons solar inkom. Hierdie is dan critical loads en daaronder, Wilke, maak gou net daaronder oop en kyk ons net gou daarso, ja. Pas op, daar's krag aan die bokant. So hierdie is die Eskom verbinding, maar hy's gewoonlik af. Daai is generator. Dis nog die 100 kVA generator. Daai is wat van die multi-cluster box van die solar afkom en hierdie is 400 gaan na die assembly hall toe en daai 250 gaan na die UPS van die lasersnyer wat aan hierdie kant te stoor is. Right, reg, julle, daai het julle nou gesien. En het ons nog ons toolbox. So daar sien julle hoe lyk ons paneeltjies wat al die krag en solar en al die goeders hierso hanteer. Right, reg julle, ons sels weer.